I see this auntie calling out to a young boy walking home from school. Peter, Peter, gaan koop vir my gou 'n loaf brood. My bene kan dit nie hou nie. Ek het jou hulp nodig. Natuurlik, okay my auntie, ek kan dit gaan doen. Geen probleem nie. Dankie my seun, die Here gaan jou seën. Op pad sien hy 'n boks vol spraypaint en instruksies wat sê: Voor jy die loafbrood gaan koop, teken jou beste self. Teken 'n prent van iets waaroor jy droom. As jy kan enigiets doen op die oomblik, wat sal dit wees? En met wie? Voor ek dit weet, vind ek myself in die midde van wat ek alreeds geteken het op die muur. Ek is in die veld met my vriende. Ons vertel mekaar stories. Lag en inspireer mekaar. In die agtergrond is die mooiste bome, blomme en diere. Dit is soos paradys. Ek kyk weer na die instruksies, geskok en voel so goed deur wat nou net gebeur het. Dit sê, gee dit vir die next persoon wat jy gaan verbysteek op pad na die winkel. Ek het lanklaas, of seker nooit, maar dit voel soos lanklaas. So vry gevoel, so skoon, so lig. Tiny experience.